Ons merk oefening 4.3 op bladsy 76. Nommer 1C. By C is my KGV waarmee ek dan nou gaan maal, 'n M en 1, 'n M en ook 'n M plus 2. My beperkings, M mag nie 1 wees nie, hy mag nie 'n 0 wees nie, en daar mag hy nie minus 2 wees nie. Goed, as ek maal met hierdie KGV, dan kyk ek by my eerste term, wat kort ek alles? So ek kort daar alles, ek maal my 1 dan met die M en die M plus 2. By die tweede term het ek net vir M, so ek maal vir 3 met M min 1 en M plus 2. En by die laaste een het ek die M plus 2, so ek vat die 2, ek maal hom met die M en die M minus 1. Maal ek uit. M maal M is M kwadraat, plus 2M. Hier gaan ek my 3 eers neerskryf en ek gaan eers my hakkies maal. So M maal M is M kwadraat, plus 2M minus 1M, geef my plus 1M, minus 2, min 2M kwadraat, en min maal min is plus 2M. Dan gaan ek my 3 inmaal, so ek kry 3M kwadraat, plus 3M minus 6. En dan gaan ek al die M'e naar die een kant toe vat. So die M kwadraat, daar is 3M kwadraat min 2M kwadraat is ook 1M kwadraat. As ek sê M kwadraat minus M kwadraat is dit niks. Dan die 2M, as ek dit naar die andere kant toe somme gaan oorvat, dan het ek 3M en 2M is 5M. Minus die 2M, gee dan vir my 3M. En hierdie min 6 gaan ek dan aan die kant skrywe, deel met 3 om vir M te kry. So my oplossing 6 gedeelde 3 is 2. Kyk of dit een van jou beperkings is. Nee, dit is nie. So die oplossing is M is gelijk aan 2. Goed, by nummer D, daar so is my KGV dan x plus 1 en die x plus 3. So ons gaan heel eerst sê beperking, x mag nie min 3 wees nie en hy mag ook nie minus 1 wees nie. KGV, x plus 3 en x plus 1. Right, hierso het ek aan alles, so ek gaan daar net met 1 maal. X plus 1 is reeds daar, so ek korte x plus 3 wat ek met die 2 gaan maal. Maal uit, dan kry ek 2x plus 6. Die min x gaan bytel, so 2x plus x word 3x. Die 6 trek af van die kant, 3 min 6 is min 3. Deel dit 3 en ek kry x is minus 1. Is dit een van my beperkings? Ja, dit is. So daarom, x het geen oplossing nie. By f moet ek eers factoriseer, so hier haal ek 'n x gemeenskaplik uit, dan bly daar x min 1 oor. Jy kan niks doen voor jy nie gefaktoriseer het nie. Beperkings, x mag nie 0 wees nie, x mag ook nie 1 wees nie, weer nie 1 nie en weer nie 0 nie. KGV, die x en die x min 1. So hier het ek alles, so ek maal 1 met 1. Hier kort ek vir x, so ek maal met die x. En daar kort ek x min 1, so ek maal met x min 1. En daarom kry ek dan 2x minus x en min 1 min 1. So my antwoord, x is min 2. Is dit een van die beperkings? Nee, so die oplossing is x is min 2. By g factoriseer ons ook eers. So 2 hakkies vir die 3 term, x maal x. 1 maal 2, tekens verskil, grootste een kry een minus, minus en een plus. Hier haal ek uit die 2 gemeenskaplik, x plus 1 bly oor. Nou skryf ek eers al my beperkings neer, so x mag nie min 1 wees nie, en mag ook nie 2 wees nie. Weer min 1, weer min 1. Maal met die KGV, KGV is nou een 2, dis een x plus 1, en x minus 2. Daai x plus 1 is klaar daar, die x plus 1 is ook klaar daar. Goed, hier het ek dan x plus 1 en x min 2, so kort net vir 2. 2 maal 2, geef my 4.
Hier het ek 2 en die x plus 1, so kort vir x min 2, so ons vat vir 2 en ons maal hom met x min 2. X plus 1 is die enigste 1 daar, so ek vat my 1, ek maal hom met die 2 en ek maal hom met x min 2. Goed, dis maal uit. 4 min 2x min maal min plus 4 en jy kry jy 2x min 4. Daai min 2x gaan bytel aan daai kant, dan kry ek plus 4x. En daai 4 gaan die kant bytel. 4 plus 4 is 8 plus nog 4 geef ons 12. Deel met 4 om vir x te kry, so x is gelijk aan 3. Is dit 'n beperking? Nee, dit is nie. Oplossing is dan x is 3. By h faktoriseer ek ook my 3 term, so daar gaan ek gaan my tabelletjie teken. 2 se faktore, 1 maal 2, 3 se faktore, 1 maal 3 en 3 maal 1. Ek moet aftrek om 1 te kry, 2 maal 1 is 2 en 1 maal 3 is 3. 3 minus 2 geef my 1. So binnen in my hakies, x in a 1 en a 2x in a 3. Tekens verskil, grootsteen kry een minus. Grootsteen is aan die buitenkant, so die minus in die tweede hakie, plus in die eerste hakie. Nee, ons maal binnen 2x, buiten 3x. 3x is meer as 2x, so is die minus, tweede hakie, plus eerste hakie. Dan het ek verskil van vierkante by hierdie eniekie, so weer twee hakies, x mal x en 1 mal 1, 1 hakie is een minus, ander hakie is een plus, en dan het ek weer een drie term, hierdie keer, weer 1 mal 2, 1 mal 3 en 3 mal 1, maar ek nou optel om 5 te kry, so 2 plus 3 geef my 5, dus met ander woorde die selfde, x en 1 en 2x en 3, maar nou is my tekens die selfde, en al twee tekens is een minus. Goed, beperkings. Hierdie eerste hakkie, x mag nie minus 1 wees nie. Daardie hakkie, kan jy gaan sê 2x min 3, 0. So 2x is gelijk aan 3. So x is gelijk aan 3 op 2. So daarom mag hy nie 3 op 2 wees nie. Hier mag hy nie 1 wees nie. Minus 1, 1. En dan weer 3 op 2. KGV is x plus 1. 2x minus 3, x minus 1, x plus 1 is klaar daar, x minus 1 is klaar daar, 2x minus 3 is klaar daar. Goed, ons maal met die KGV. Hierdie is al twee daar, so ek hoort net x min 1. Die 2 moet ons maal met die 2x minus 3 wat hoort. En die 3 moet ons maal met die x plus 1 wat hoort. Maal uit, x min 1 plus 2 maal 2x is 4x, 2 maal min 3 is min 6, 3 maal x is 3x en 3 maal 1 is 3. Tel die x'e by mekaar, daar is 5x minus die 3x geef ons 2x, hier het jy min 7, dit word 'n plus 7, 3 plus 7 is 10, deel met 2 om vir x te kry, so x is gelijk aan 5. Is dit 'n beperking? Nee, dit is nie, so dit is my antwoord. By nummer J gaan ons dan nou eerste weer faktoriseer, so ek kry die faktore van x kwadraat min 4, wat verskil van vierkante is, x maal x en 2 maal 2 minus en 'n plus. En dan hierso het ek nou x plus 2, x min 2, x plus 2, hier is 2 min x, ek sal hom ook graag x min 2 wil hee. So ek gaan een minus uithaal en ons verander hom na x min 2 toe. Dan is my KGV, x plus 2 en x min 2 en my beperkings is, x mag nie 2 of minus 2 wees nie. Hier kort ek dan een x min 2. Vir 3 kort ek nie iets nie en by min 2 kort ek die x plus 2. Maal uit, dan het ek min 2x min 4. Vat al die x'e weer na die 1 kant toe, daai 2x tel daar by, dan het ons 3x, hier het ek 1, as ek daai optel, trek het af van die ander kant, min 4, min 1 word min 5, deel met 3, so x is min 5 op 3. Dit is nie een van my beperkings nie, so dit is dan my antwoord. K, faktoriseer eers weer my 3 term, x mal x, wat mal wat is 8 as jy aftrek 2, 4 mal 2. Tekens verskil, grootsteen kry minus, minus 4 en 'n plus 2.
Hierdie wil ek ook een x min 4 hee, want daar is een x min 4. So my minus verander na plus toe, en ek ruil hom om x min 4. 2 plus x en x plus 2 is diezelfde ding, so hoef nie enige tekens te verander nie, jy skryf hom net reg om. En ek het dan my beperkings op my som, so x mag nie 4 of minus 2 wees nie. My KGV is x min 4 en x plus 2. So hier het ek alles, so ek maal net met 1. Hier kort ek die x plus 2, so ek vat die 5 en ek maal met die x plus 2. En by hierdie term kort ek die x min 4, so ek maal met x min 4. Maal hom uit, kry 5x plus 10 en 3x minus 12. Vat die 3x na die ander kant oor en trek hom af, 5x minus 3x is 2x. Hier tak 12, trek dit af van die kant af, geef my min 24, deel met 2, so x is minus 12. By die laaste ene, gaan ek dan ook my x min 3 net neerskrywe. Dan gaan ek weer factoriseer by die volgende term. So, ons gaan uithaal die x gemeenskaplik, dan bly 3 minus x oor, en dis 1 op 1. Hier is die x min 3 en daar is die 3 min x, so ek sal hom graag dieselfde wil hê, en daarom gaan ons hom net reg maak, plus 6, en dan word hy x min 3, omdat ons een minus daar uit die hakje uithaal. En dis gelijk aan 1. So, my beperkings op my som, x kan nie 3 wees nie, en x kan nie 0 wees nie. Maal met die KGV, x en x min 3. So, my eerste term wat ek hier kry, kort die x. X mal x is x kwadraat. Daar kort ek nie iets nie. En dan daar kort ek alles. So ek maal met die hele x, x min 3. Goed, ek maal uit, dan kry ek hier so x kwadraat minus 3x. X kwadraat plus 6. Die x kwadraat trek af van die kant, want ons niks x kwadraat nie. Hier kant bly min 3x oor en die kant 6. Deel met die min 3 om vir x te kry. So my antwoord is min 2. Kyk of dit een van jou beperkings is. Nee, dit is nie. So die oplossing x is gelyk aan minus 2.